broers en zusters. Baie welkom vir elke van julle. Is lekker weer volgens die saam te hê. Prachtige dag daar buiten. Een van mijn vrienden was net baie vreed. Hy stuur nou vir my 'n foto. Dis vandag van jaar se Agus of die Cape Town Cycle Tour en dis 'n perfekte dag in die Kaap. En ek was eintlik voorstel om op my 23ste een daar te wees vandag, so maar die lyfslang het my gepik. O Jan, ek en jy moes daar gewees het, jong. Maar ja, ek van ons gemeentelede ry die Cape Town Cycle Tour vandag. Ek dink hierdie is die laaste een wat ek weer wou mis. Nou moet mens maar weer begin fiks word. Dit gaan net 'n lang pad wees. Maar ja, mag elkeen van julle wat vanoggend hier is ook baie geseend wees. Ek wil net vinnig 'n paar afkondigings met julle deel, namelijk 'n kort videoetjie vir julle wys. Net as advertensie vir ons Teach Every Nation kursus wat môre aan begin. Kom ons kyk gou vinnig. Jack en Elna Radford het vir ons die mense by die deur help verwelkom net nou. En hulle sal ook enige nuwe intrekkers hier voor na die tyd verwelkom. Verjaarsdag 75 jaar en ouer, Louis Olivier, 15 Oktober. Dan die dagboek, die hartseer nuus vir kinders, die skole begin môre weer, dis môre die Teach Every Nation kursus en dinsdagoggend weer Bybelstudie. Ons gaan woensdag middag 5:30 'n fees terugvoer vergadering hê in die konsistorie en dan lyk dit vir my donderdag begin die woord en brood aksie weer. Hier was net agter ook afkondigings gewees van die groot druk Bybels. Baie netjiese Bybel wat nou uitgekom in die 2020 weergawe. En vooral die een met die lyksie een met die sagte leer omtreksel is baie mooi. Skakel gerus met Dani of die kerkkantoor as jy graag een wil hê. Hulle sal net by bestelling betaal moet word asseblief. Die ander ding net verskyn hier bo wat julle iemand ook by die deur gevra het. Julle kry van ons gemeente op die oomblik sulke uitnodigings om jou besonderhede net goedkeuring te gee. Dis die Poppia wet. En daardie wet gaan baie ernstig oor die privaatheid van 'n mens se persoonlike inligting. En ons mag nie jou besonderhede op stelsel hou of jou kontak sonder jou toestemming nie. En dit maak het vir ons as kerk baie moeilik as ons nie met jou kan kontak maak nie. En daarom vra ons net vir al die lidmate asseblief om seker te maak as jy jou goedkeuring gee dat ons jou mag kontak met die vormpie, jy kan by die kerkkantoor in hardloop, jy kan ook so by die kerkkantoor skakel as jy verder inligting soek daaroor. Ons moet dit reggee voor 30 Oktober. En dan sê hulle ook net ons herwin nou nie meer kerk by die, papier by die kerk nie, Ilse by Global Recycle kan help daarmee. Daar is nog kamers beskikbaar by ons Hoop Dienssentrum vir selfversorgende bejaardes. Ek dink die advertensie het ook hier agter gehardloop. As jy belangstel om self daarin te trek of iemand so toe te stuur, die nommer is 1401 op die Nylstroom kode van 014717. En dan baie van ons mense word ouer of gaan deur een of ander mediese situasie. As jy versorging tuis nodig het, kan jy ook vir Trudy Pienaar skakel aan nommer, dink ek het ook hier verskyn het nou. En dis goed om te weet, daar's mense wat daarmee kan help. Ag julle, en dan, dis baie hartseer. Twee weke terug in die diens het ek gebid vir Liani Botha. Sy is maar 'n ma van 30 jaar oud. En sy is oorlede aan die kanker wat sy gehad het vrydagoggend. En klein seentjie Lian, dis Johan van Tonder se dogter en Lana, kan nie onthou wat sy van nou nie, is hulle dogter. Bid asseblief maar vir hulle. Ek sien Antonia haar man môre en ons vermoed dit gaan hier teen Vrydag se kant 'n troostdiens wees. Bid asseblief vir haar familie. En dan is hier baie van ons mense wat deesdae met kanker worstel op verskillende maniere en meeste van hulle wil nie graag hulle name genoem in die kerk nie. Maar dink maar net daaraan in jou gebede vir die ouens wat swaar kry dat die Here ook by hulle sal wees en vir hulle sal dra. Kom ons bly bid vir genesing en mag die Here elke van julle met watter stryd jy ook al in jou lewe besig is, mag die Here naby wees, mag hy jou dra.
En mag jy elke dag nog steeds beleef dat jy vir hom baie kostbaar is. Flip Fischer, hulle is op vakantie nou, maar hy moet terugkom op een stadium met een rugoperasiekie wat vir hom voorlê van hy wiggies wat hulle tussen die wervels moet insit. Dink asseblief ook aan hulle. Daar sê, ons is gemeente, ons behoort aan mekaar. Familie van mekaar, deur ons Here Jesus, ons behoort aan dieselfde Vader. En daarom in die eredienst mag julle dit ook so beleef. Ek wil net vreselijk graag, voordat ons aan my dienst begin, sê so 3 minute lang, die Teach Every Nation cursus wat morgen aan het begin. Jy wonder dalk na amper 18 maanden, wat is die Here mee bezig in jou leven? Hierdie cursus het ons al aangebied, maar nie allemaal van julle die geleentheid toe gehad om het bijvoer nie, dit is so 8 weke cursus. Het zou eindelijk goed wees om die boek te hee, maar die boek kost R300, jy hoef nie die boek te hee, jy kan er erg net kom. As daar baie mense is, hou ons het in die kerk, as daar biekie is, dan gaan ons het later oorskuif na my huis toe. Maar een fantastische cursus, gebouw op Bruce Wilkinson'se boek, van die geheim van die wingerdstok, en het leren ook klomp praktische goeders, oor jou geloofslewe, oor die uitdagings wat jy het, ook die vrug wat jy in jou leven verwacht. Kom ons sluit die oor, kom ons vra dat hy by ons sal wees. Hemelse Vader, ons behoort aan U. U is die God wat hemel en aarde en ook vir ons gemaakt het. Uit U en deur U en tot U is alle dinge en aan U behoort die koninkryk en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Lieve kind van die Here, genade vir jou en vrede, wat kom van God die Vader, kom deur Jesus Christus, die levende Here, deur die krachtige werk van God die Heilige Gees, ook hier en nou. Ek is mos bezig saam met Nikki Gumbel om die Bybel in 1 jaar deur te werk, so in ons gemeentese blok. Gisterse tekstgedeelte van 2 Kronieke het my nogal bietjie aangespreek. Wil ek dit met julle graag deel. 2 Kronieke 33, waar ons van vers 1 tot 17 gaan lees. Gedeelte wat ons seker bitter selde lees in ons normale Bybelstudie. Bitterman van ons weet al wie was Manasse, behalwe dat nou het een van die stamme van Israel was, was daar 'n koning Manasse van Juda ook gewees. En is nogal baie insiggewend wat in die man se lewe gebeur het. En hoop ek regtig die Here wil vanoggend iets oor genade ook in ons lewens onderstreep wanneer ons het lees. So as deel van ons gebed gaan ons dan, terwyl ek, as ek klaar gebid het, Hemelvader, ons aanbid U sing. Julle kan rustig bly sit terwyl ons het sing. Maar kom ons vra vir die Here om vanoggend met ons te praat. Hemelse Vader, dank U dat ons vanoggend weer op hierdie prachtige sondagoggend by mekaar mag wees. Dank U dat ons in die natuur die reaksie kan sien op die reën van hierdie week. Van plante wat prachtig groen word, van nuwe groei en nuwe seisoen wat nou in volle swang aanbreek. En diep in ons harte het ons elkeen daar die honger en dors, dat U ons ook sal aanraak met U Gees. Dat daar nuwe lewe ook in ons eie innerlike lewe sal wees. Ons het so behoefte aan U. En aan 'n lewe wat waarlik sin maak. Ons het 'n diep, diep behoefte aan die genade van die Here in ons lewe. En daarom wil ons vanoggend sommer net kom vra, kom asseblief deur die woord, kom praat met elkeen van ons. Wil U net vandag weer U liefde, U genade in elkeen van ons lewe onderstreep. Wil elkeen dan vanoggend weer net U roepstem hoor, wanneer U ons nooi, om die lewenspad saam met U te kom stap. U het nooit gesê, dit gaan maklik wees nie, U het nooit gesê, dit gaan net goed gaan nie. Maar U het beloof, U sal altyd met ons wees. U sal altyd getrou bly aan U beloftes. U sal vir ons die lewe die moeite werd maak. Daarom hou ons vas vanoggend, Here. Ons is gemaak om in U teenwoordigheid te leef, voor U aangesig, om vrug te dra om disippels te wees, wat U verheerlik.
word dan volgend verheerlik. Kom asseblief, Gees van God. Kom raak die kinders ook vanochtend aan. Amen. In die Bijbel kry die boek Konings wat die story vertel, die geskiedenis van wat gebeur het, vooral in die koningstijdperk, vanaf koning Saul tot die einde rondom die ballingskappe. Kronieke is bykie meer die preke rondom dit wat gebeur het. Bykie meer theologische achtergrond wat het gee rondom die konings, hoe hulle levens was, hoe dit beoordeel word deur die Here. En die verhaal van koning Manasse het my nogal regtig bykie aangespreek en wil ek het graag met jou deel volgend. Het is 2 Kronieke 33 vanaf vers 1. Manasse was 12 toe hy koning geword het en het 55 jaar in Jerusalem regeer. Hy het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here en het die afskuwelike optrede van die heidenasies nagevolg wat deur die Here verdryf is om vir die Israeliete plek te maak. Hy het die hoogtes wat deur Hizkia sy pa verwoes is weer opgebou. Altare vir die Baals opgerig, gewyde palen gemaak, voor al die hemelliggame gebuig en hulle gedien. Hy het selfs afgods altare gebou in die huis van die Here, die plek waarvan die Here gesê het, my naam sal altyd in Jerusalem wees. In die twee voorhoeve van die huis van die Here het hy altare vir al die hemelliggame gebou. Dan hierdie skrikwekkende woorde van vers 6. Hy het sy eie seuns in die Ben Himnomdal as offers verbrand. Om besig hou met golery, waarsêry en toordery en meer gedoen aan die oproep en die raadpleging van geeste. Hy het gruwelik verkeerd gedoen in die oë van die Here en hom uitgetart. Die afgodsbeeld wat hy laat maak het, het hy opgestel binnen in die tempel, die plek waarvan God vir David en sy seun Salomo gesê het, in hierdie huis en in Jerusalem wat ek onder al die Israelitiese stamme uitgekies het, vestig ek my naam vir altyd. As Israel alles doen wat ek hulle beveel het in ooreenstemming met die hele wet en die voorskrifte en die bepalings wat deur bemiddeling van Moses gegee is, sal ek hulle voete stewig geplant hou op die grond wat ek aan hulle voorvaders toegeken het. Maar Manasse het Juda en die inwoners van Jerusalem die verkeerde pad laat loop, sodat hulle erger aangegaan het as die nasies wat deur die Here uitgeroei is om vir Israel plek te maak. Die Here het Manasse en sy volk aangespreek, maar hulle daar geen ag op geslaan nie. Toe het die Here die leeraanvoerders van die koning van Assirië laat kom, en hulle het Manasse gevange geneem. Hulle het hakke deur sy neus gesteek, om geboei met bronskettings en om na Babel toe gevat. Toe dit met hom so sleg gaan, het hy die Here sy God om berou, om genade gesmeek, groot berou getoon voor die God van sy voorvaders en gebid. Die Here was hom genadig en het sy smeekgebede verhoor en hom laat terugkom na Jerusalem toe, na sy koningskap toe. Toe het Manasse geweet dat die Here God is. Manasse het later die buitemuur van die Davidstad west van die Gion in die dal by die ingang van die vispoort en rondom die oevel herbou. Hy het die muur baie hoër gemaak as wat het was, en al die vestingstede van Juda het hy bevelvoerders geplaas. Verder het hy die vreemde gode en die afgodsbeeld uit die huis van die Here verwyder en buite kan die stad weggegooi, so ook al die altare wat hy op die tempelberg en in Jerusalem gebou het. Hy het die altaar van die Here herstel en daarop maaltyd en dankoffers gebring. Hy het opdrag gegee dat Juda die Here, die God van Israel, moet dien. Die volk het wel nog op die hoogtes offerandes gebring, maar nou vir die Here, hulle God. En ons lees tot so ver vanoggend.
Vrienden, gister was die eerste Paakran in meer as 18 maanden en een hele paar van jullie was daar geweest. En as hy so onfiks geword het, soos ek, kan voel het of die einde sommer baie nabij is. En dit laat my sommer diep dink. As jy so sukkel om nie oor jou tong te struikel nie, dan begin ou wonder, as ek nou moet die hemel toe gaan, as ek op die rechte pad, sou ek vandag gereed wees om die Here te ontmoet. Ek het die stukkie in gisterse blok gelees. En hier is een paar gedagtes uit, wat ek baie graag vanochtend met julle wil deel. Uiteindelik gaan het oor Godse genade in aksie, maar ook een oproep om seker te maak, ons is op die regte pad. Kom ons vier Godse genade, maar maak seker dat ons die regte pad loop. Nou die eerste ding wat ek hier raak gesien het, om in een groeie huis groot te word, is nog nie een waarborg dat jy gereed is nie. In een goeie huis groot te word, is nog nie een waarborg dat jy gereed is nie. Koning Manasse se pa was Hiskia geweest, een van die beste konings wat Israel ooit gehad het. Hiskia het in sy leven verskriklik baie moeite gedoen om die land terug te lei na die Here toe. Sy voorouers was boos. En Hiskia het seker gemaakt dat hy al die afgodsdiens in die land uitroei. Al die afgodsbeelde afgebreek en seker gemaakt dat hy sy volk die opdracht gegee het. Kom ons dien die Here, die God van Israel. Hy het die tempel gerestoreer en hy het seker gemaakt dat die tempeldiens weer deur die Leviete hanteer word, soos wat dit in Deuteronomium geskryf is. Op een dag het koning Hiskia dodelijk siek geword. En die profete het hom gewaarsku dat dit sy einde is, dat hy besig is om te sterf. En Hiskia lees ons het na die Here toe gedraai, vir die Here om genade gesmeek. En die Here het sy gebed verhoor en vir hom nog 15 jaar bygegee. Nou in daar die 15 jaar het hy vir Manasse verwek. En Manasse het begin as een van die meest bose konings van alle tye. Manasse, lees ons in vers 1, het koning geword toe hy 12 jaar oud was. En as een verskriklike belangrike ding om van Manasse te onthou. As jy so deur die Bybel lees, is dit nie sommer net name nie. Baie van dit is mense oor wie die Here beloftes uitgespreek het. Die Here het vir Dawid 'n belofte gemaak. Vir hom gesê, uit jou nageslag gaan ek 'n koning gee wat vir altyd sal regeer. Daar sal altyd iemand uit jou nageslag op die troon sit. Koning Hiskia was 'n direkte afstammeling van Dawid gewees. En so ook sy seun Manasse. Maar Manasse het 'n akelige begin gehad as 'n koning. In vers 2 lees ons dat hy alles gedoen het wat verkeerd is in die oë van die Here. Lees ons dat hy dieselfde afskuwelike dinge gedoen het as die volke wat voor die Jode dan Israel gebly het. Die volke wat die Here verdryf het om vir sy kinders 'n heilige plek te gee, 'n ruimte waarin hulle die Here kon dien. Nou die afgodsdienste van destyds het graag op die berge altare gebou en dit het gewoonlik gepaard gegaan met die hemelliggame, son, maan en sterre. Die gang van die natuur wat gevier is op sekere maniere, soos wat die pagan godsdienste van die oudtyd en vandag in party plekke van die wêreld dit maar nog steeds doen. 'N verskriklike deel van veral die Baal godsdienst was die gebruik om die eerste kind as 'n brandoffer aan die afgode te wy. Wat jy dadelik aan kan agterkom daarso, dis direk 'n aanval op God se belofte, waar die Here beloof dat die uitkoms gaan kom uit die oudste kind, uit die lyn van Dawid uit. Manasse het nie net een van sy kinders verbrand, daar staan uit sy seuns meervoud in die Hinomdal verbrand.
Daar staan dat hij alles in zijn vermoeien gedoen het om die Here te tart en om dingen op zijn eigen manier gedoen te krijgen. En toch weet ons dit van Manasse, dat hij diepgelovige ouders gehad het. Dat hij op een jong ouderdom die mag als koning gekry het. Dat hij van die begin af uiters boos was en alles verkeerd probeerde doen het. Hier al die kroonis dan hier die woorde aan van die belofte wat die Heere vir David, wat die tempelse goederen moest begin by mekaar kry, en Salomo wat later die opdracht zou krijgen om die tempel te bouwen. Die Heere het gesê in vers 7, in hierdie huis en in Jerusalem, wat ik onder al die Israëlitische stammen uitgekies het, vestig ik mijn naam voor altijd. Als Israël alles doen wat ik hulle beveel het in ooreenstemming met die wet en die voorschriften en die bepalings wat die bemiddeling van Moses gegee is, dan zal ik hulle voeten stevig gevestig hou op die grond wat ik aan hulle voorvaders beloof het. Dit was deel van Godse verbondsbeloftes. Het gaat verder terug naar die verbond wat die met Abraham gesluit het. Ek wil jou God wees. Ik wil voor jou zorg, ik wil voor jou een nageslag gee. Ik wil voor jou veilige ruimte gee om mij te aanbid en te dien. Die Heere het sy belofte gehou, solank as wat die kinders van die Heere getrou was en om gedien het. Maar Manasse het Juda weggeleid van die Heere af, nadat die verkeerde pad begin loop as sy hele volk, erger als die nasies rondom hulle wat die Heere nie ken nie. Kind van goeie ouers wat een bose pad kies en het stap. Zo het ek in my bediening ook al baie keer te doen gehad met ouers wat diep bekommerd is oor hulle kinders. Kinders wat in een goeie ouerhuis groot geword het, kinders wat gedoop is, oor wie die Heere sy naam uitgeroep is, maar wat kies om die Heere nie te dien en beteken selfs te tart. Ouers probeer baie keer hulle bes en dan kies kinders om een donker pad te stap. Baie keer wonder ouers, is daar hoop vir my kind? Dis wat Manasse se verhaal vir my so mooi is. Die Heere waarsku en soms gryp hy hard in om sy kind te red. Ons lees in vers 10 dat die Heere Manasse en sy volk telkens aangespreek het, maar dat hulle geen acht daarop geslaan het nie. Deke vir die kinders, hulle het nie ore gehad, hulle het nie geluister nie. As die Heere praat, doen hulle dinge nog steeds op hulle eie manier. Alles hulle hoeveel keer gewaarsku, wou hulle nie luister nie. En die Heere het beloof om sy kinders te beskerm as hulle gehoorzaam is. Maar Manasse het dit duidelijk gemaakt, hy het nie saak met die Heere of met sy voorskrifte nie. En dan lees ons dat die Heere die weermag van die Assyriërs stuur as instrument in die Heere se hand. As jy nou denk praktisch wat vers 11 beteken, Hizkia was een ryk koning gewees. Manasse sou van kleins af groot geword het in luksheid en weelde. En hy het sy hele lewe as hy gevorm om koning van sy land te wees. Absoluut die groot woord wat baie rondgegooi word is privileged. Hy was uiters bevoorreg. En so word hierdie bevoorregte koning gevangen geneem. Daar word deur sy neus een ring geplaas en hy word soos 'n stoetbol deur die strate van Babel gedreem, as deel van een triomftog van die Assyriërs oor Juda. Hy word met bronskettings vastgemaak, hy word totaal verneder, vanuit die positie van absolute mag het hy alles verloor, sy vryheid, al wat hy oor het, was een baie miserabele lewe. Alles het vir hom verkeerd geloop. Hy het sy positie, sy troon, sy eer verloor. Die hartseer is dat baie mense eers alles moet verloor voordat hulle luister, voordat hulle ore oopgaan. En so kan het wees dat die slegste ervarings van hierdie lewe
dalk net die beste ding is wat met jou kan gebeuren, met die oog op die ewigheid. Manasse is in Babel een gevangene. Hij is tot die grond verneder. Hij heeft alles verloor. Maar hij is een kind van Godse belofte. Die Heer het gesê, uit Davidse nageslag zorg ik voor die koning. En zo kies die Heer dan, of in die tijd het die Heer, al is hy in een vreemde plek, nog steeds genade vir Manasse gehad. Vers 12. Toe dit met hom so sleg gaan, het hy die Heere, sy God, om genade gesmeek. Hy het groot berouw getoon voor die God van sy voorvaders, en hy het gebid. Hier is een verskriklike belangrike ding wat ons hier sien. Ons wonder baie keer, wanneer is iemand te ver heen om gered te word? Wanneer het jou so erg aangegaan, dat God nooit weer met die persoon enig iets te doen wil hê nie? Wanneer is jou voorbij die punt waar jy gered kan word? Want Manasse het wraggies alles verkeerd gedoen wat mens aan kan dink. Selfs dat hy sy kinders laat verbrand het vir afgode. Vers 13. Die Heere was om genadig. En het sy smeekgebede verhoor. En dan herstel die Heere om, een of ander wonderbaarlike manier, laat die Heere om vry laat uit Babel uit. Laat hy om terugkeer en geef om sy troon terug. Wat die Heere het om laat terugkom na Jerusalem, na sy koningskap toe. En toe het Manasse geweet, dat die Heere God is. Manasse was op pad naar die eeuwige dood toe. Die baie slechte tyd in sy leven was toegelaat om hom te red. En hy moes eerst voor die Heere breek en berouw toon en om genade smeek, voordat die Heere hierdie tye in sy leven omgedraaid. Dit het uiterste leiding gekos om Manasse by die punt te bring, wat hy besef, hy kan nie vir homself sorg en geen afgod, wat hy gedink het, hy aanbid, kan vir hom enig iets doen nie. Die Heere laat baie keer groot leiding toe, om mense terug te bring, en daarmee moet julle mooi hoor, ek sê regtig nie, as jou leiding in jou leven ervaar, betekent jy is ver van die Heere af nie. Dit is een preek vir 'n ander dag daai. Goeie kinders van die Heere gaan ook baie keer die uiters moeilike tye, sonder dat jy het verdien het. Maar soms, soos in Manasse se geval, laat die Heere leiding toe, om jou tot voorbij breekpunt te bring, zodat jy kan by hom uitkom met die oog op die ewigheid. Dan wil ek afsluit vanoggend deur te wys, die Heere gee genade en een nieuwe kans. Mens weet nie hoe die geskiedenis gewerk, hoe hierdie klomp Assyriërs besluit het om hom wel vry te laat en sy land vir hom terug te gee nie. Maar toe Manasse terugkom in Jerusalem was hy een nieuwe mens. En net hy begin waar sy vorige lewe alles afbrekend was, was hy besig om dinge op te bou, hy die vestingmure van die land versterk. Hy het Judase vestingstede sterker gemaakt, maar die belangrijkste verskil, lees jy in vers 15. Hy het die vreemde gode en die afgodsbeelde uit die tempel verwyder en buiten die stad weggegooi, en hy het die aanbiddingsplekke vir afgode op die hoogtes wat hy gebou het in sy ou lewe, dit het hy afgebreek. Hy het die offerdiens aan die ware God weer laat herstel. En heel in die begin, in vers 1 het jy gelees, die Heer het toegelaat dat Manasse vir 55 jaar oor Juda regeer. Manasse is vir ons een voorbeeld van Godse genade in aksie. Van iemand wat uiters sleg begin het in die lewe. Iemand wat een verskriklike geskiedenis gehad het. Iemand
wat deur die omstandighede gebring is tot by die put waar hy breek voor die Here. Om genade gesmeek het, om te draai op hy verkeerde pad. En om 'n nuwe lewe by God te ontvang. En hierdie is uiters belangrik vir ons ook. Dalk voel ek en jy, ons het ook al droog gemaak in ons lewe. Dalk is ons bekommerd oor ons kinders. Dalk is ons skaam oor keuses wat ons in die lewe gemaak het. Dalk is ek en jy op by die punt waar ons die Here dalk selfs gespot en getart het in ons lewe. Is 'n mens te ver heen om gered te word? Kan 'n bose mens gered word? Manasse is 'n voorbeeld dat dit kan. Paulus in die Nuwe Testament is nog so 'n voorbeeld. Hy wat meegewerk het dat Christene vermoor is, wat die grootste evangelis in die Bybelse tyd geword het. Die kerkvader Augustinus in die 3de eeu wat 'n absolute goddelose jong man was, wat diep spore getrap het toe hy by die Here uitkom in die kerk. Die slawehandelaar John Newton, wat ons slotlied van Genade onbeskryflik groot geskryf het, wat duisende mense se lewe deur slawehandel vernietig het en tog by die Here uitgekom het en daai ou lewe omgedraai het. God se genade is vir alle mense, almal wat asemhaal. Jy kan terwyl jy lewe breek voor die Here en terugkom na hom toe. Elke van ons het maar in ons lewe iets gedoen wat 'n gruwel in God se oë is. Want alle sonde is 'n gruwel in God se oë. Maar die Here hou aan om te roep na die kinders van die belofte. Hy het 'n verbond met Abraham gesluit. Ek wil jou God wees, nie God van jou nageslag en al hulle geslagte. Hy het die verbond herbevestig by Sinaï met Moses. En sê, volg my voorskrifte en ek sal jou seën. En het 'n verbond met Dawid gehad, uit jou nageslag kom die koning wat vir altyd heers. Baie mense, as jy deur kronieke lees, deur konings, het hulle nie gesteer aan die Here se genade nie, baie is verlore. En tog lees jy dat die Here se genade aangehou het. Ons Here Jesus het 'n pragtige ding gesê, Johannes 6 vers 37. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom of haar wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Ek sal hom of haar wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Dan die hele verhaal van die verlore seun in Lukas 15 vers 11 en verder. God se deur staan oop vir sy kind. Ongeag die varkok wat jy van jou lewe gemaak het. Elke mens het Jesus nodig. Niemand van ons is so goed dat ons self kan regkom nie. En al is ons hoe ver van die Here af, sê vers 12. Die Here luister. Die Here hoor sy kind se opgeroep. Hy hoor wanneer sy kind breek. Wanneer sy kind om genade smeek en bid om vergifnis. En soos in Manasse sien mens herstel. Johannes 10 vers 10, Jesus het gesê, ek het gekom so dat julle lewe kan hê en dit in oorvloed. Dis wat die Here vir ons bedoel, 'n lewe in verhouding met hom, in sy seun. Ek wil net sê, terwyl jy as jy vanoggend so 'n stukkie lees in die blok, die geslagte luister nie altyd nie. Hierdie Manasse het wonderlik uitgedraai, maar hy het 'n seun Amon gehad wat net so boos was, soos wat sy pa was. En binne 2 jaar het sy amptenare hom vermoor. Amon het 'n seun gehad, Josia, wat op 8 jaar oud koning van Juda geword het. En Josia het die regte pad gestap, die pad van die Here, met 'n blye hart. Die Here bly getrou aan sy verbond, sy genade is vir almal. Party verwerp dit. En tog bly die Here getrou aan sy belofte.
En uiteindelijk het hierdie nageslag van selfs Manasse en al die boosheid wat tussenin was, is Jesus die koning van alle tye gebore. Mag jy volgende net hoor dat Godse genade vir elke van ons daar is en dat hy hoor wat hy ons na hom toe roep en dat ons by hom welkom is. Dat hy herstel wil bring. Dis wie ons Vader is. Mag ons in sy liefde lewe in oorvloed vind. Amen. Hemelse Vader, ons lees nie altyd hierdie stukke in kronieke nie. Manasse is dalk vir ons 'n vreemde persoon, dat ons min van weet. En toch kom vertel dit volgende weer die verhaal van Godse genade. Dat hy die hardste hart kan oopbreek. En dat hy die grootste sonde kan vergewe. En dat hy herstel kan bring op maniere wat menslik onmoontlik lyk. Partyke laat hy ook die grootste vernedering denkbaar toe, so dat die kind gered kan word vir die ewigheid. Ons verstaan nie altyd die dinge wat in ons lewe en rondom ons gebeur nie, Here. Help ons dan net om seker te maak, ons stap die pad saam met u. So dat wanneer daar lyding kom, dit nie iets is wat ons verdien het nie. Maar dat het een geleentheid is om te volhard tot u eer. Baie van die kinders kry swaar vandag, baie sukkel met siekte. Ek bid vandag in die naam van Jesus vir die genesing wat elkeen nodig het. Baie kry swaar met verhoudings en ek bid so vir u herstel. U wat selfs die doodste verhouding weer lewendig kan maak. Baie van ons mense het hoop verloor. Wil jy asseblief die bron van hoop wees in elkeen se lewe. Wil jy daar die fontein wees met water van lewe, wat in elkeen opborrel en oorstroom en lewe gee op elke deel van ons, elke aspek van ons lewe. Seën ons dan hierdie week, Here, help ons om die pad met blydskap te stap, om u raak te sien, selfs in die moeilikste dag, tot u eer te lewe. Seën Nielstroom Oos en al sy mense, Here, sodat ons elkeen 'n seën vir die gemeenskap in die wêreld rondom ons kan wees. Amen. Die Here se deur staan oop vir elkeen van julle. Hy sal jou nooit verwerp, het Jesus gesê. Gaan leef nou met sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly altyd met jou. Amen.